Goeiemôre julle wonderlike mense, natuurlik die hoogtepunt van die week vir julle en sekerlik vir my. Vandag is dit my groot voorreg moet ek vir julle sê om ons ekspedisieleier wat my en die span van SFO Red teen Kilimanjaro uitgevat het. Welkom te heet hier in die ateljee. Haar naam is Saray Khumalo. Goeiemôre. Good morning. Wonderful having you here. Let's just understand the roles are different here. You were in charge while we're going up the mountain. Yeah. Do you want me to drink some water? Pole, it's all I'm telling you. Pole. Absolutely. Welcome. It's such a wonderful honor to have you here. Thank you for having me. It's, Goeiemôre. Goeiemôre en wat Dawie natuurlik nie gesê het is Sarah se eerste swart vrou wat van Afrika wat Everest se piek bereik het. Good morning, welcome. It's such a marvelous accomplishment. So Kitty is like a walk in the park next to Everest. Eh? Every mountain needs to be respected, you know. That is true. Kili is somebody's Everest. You are absolutely... See? Dis hoekom ons sulke gaste het om vir ons net so die perspektief reg te stel. Maar in ons program ons sake fokus val vandag reg in die kraal van mense wat gesteld is op hulle algemene welstand, want ons kyk na besighede en die gesondheid en homeopatie bedryf van Suid-Afrika. Natuurlik as jy praat van ons welstand, dit beteken dat natuurlik ook die innerlike. Goeiemôre Corlie. Dawie, kuier. So actually, I'm the most important one here because I feed everybody. From what I understand, you couldn't eat too much going up that mountain. You just drink water, but yeah, you can eat as much as you want. Fantastic. Then I know I must actually suck up to. Yes, please. Vandag het ek die Saronsberg Full Circle rooi wyn versnit in die ateljee wat verlede jaar as die nasionale wenner in die terroir toekenning se versnit witwyn afdeling aangewys is en ek maak heerlike stowe vleis om saam met dit te geniet. Sy is ook Dit is ook aangewys. Ja. Want daar's niks daarmee fout nie. Kom ek sê hulle, Sarah, good morning, and I must have the utmost respect for you because to get somebody like Dawie to cooperate, just to start off with, is an amazing accomplishment. Thank you. But it's lovely having you here this morning. Thank you. Nou ja, ons val ouer gewoonte weg met die weervoorspelling. Suid-Afrika se entrepreneurs en sake-eienaars stel nooit teleur nie. Daarom is Ontbytsake trots om klein en medium besighede op ons program se sakefokusse te wys. Kontak ons en neem deel. Ag, ou David werk daarom so nou en dan saam, maar met die nodige incentives natuurlik. 'n Koue front hier in die Kaap met 'n klein bietjie koue en reën, warm in die suidweste van Namibië as ook hier oor die westelike binneland en dan 'n strook donderweer oor die sentrale binneland as ook hier oor die noordelike binneland, maar dit sal nie veel oplewer nie. Die Atlantiese hoogdruk wat dan hier suid om die land rig met 'n klein bietjie koue en reën, sal berei ook uit hier in die rigting van die ooskus en dan die strook hier in die noordelike binneland van donderweer wat nou breër voorkom, lig en versprei, maar digter saamgepak oor KwaZulu-Natal. Daai hoogdruk wat nou hier verder om die land beweeg, reën wat uitbrei hier in die rigting van die Oos-Kaap en donderweer in hierdie Potchefstroom Drakensberg lyn, lig raak en versprei, warm oor die Noord-Kaap sowel as oor die Wes-Kaap. Die hele suidelike deel van die land Dinsdag bewolk tot gedeeltelik bewolk en 'n strook donderweer hiervan uit die Noord-Kaap oor die Noordwes tot in Gauteng, so ook in Mpumalanga. Teen Woensdag kan ons weer reën sien as gevolg van 'n Atlantiese hoogdruk wat hier ombeweeg hier teen die suid sowel as in die ooskus. Warm primêr hier in die westelike deel van die land en donderweer klein bietjie redelik lukraak en versprei in die noordelike deel van die land. Bewolk tot gedeeltelik bewolk oor Namibië. Dis warm en mooi weer hier oor die sentrale binneland en Vrydag en weer 'n bietjie reën hier teen die suid sowel as in die ooskus, 'n klein bietjie donderweer aan die oostelike deel van Limpopo. Nou vir die minimum en maksimum temperature hierdie naweek. Vryburg op na 27, Musina op na 32, Palabor 33, Mbombela 14, 33, Modimolle 15, 29, Lepelali 16 op na 34. Bethlehem 10, 23, Ermelo 12 op na 25, Newcastle 28 grade vandag, Richards Bay 21 op na 29, Kokstad 10, 26, Durban 18 op na 27. Graamsstad 16, 35, Port Elizabeth warm 36, Port St. John's 21 op na 29, Kraddock 10, verwagte maksimum van 25 en De Aard 12 op na 26. Kaapstad gedeeltelik bewolk 16, 21, Calvinia 12 met 'n maksimum van 18,
Beaufort Wes bewolk op na 21 grade, George 14-20 en Vredendal 15-26. Springbok 12 op na 24, Kimberley gedeeltelik bewolk op na 30 grade, Appington 15-31, Keetmanshoop 14-33 en Walvis Bay 15 op na verwagte maksimum van 29. Oona Dawie met gebruikelike ekonomiese nuus. In die afgelope week het die Internasionale Monetaire Fonds, die IMF, so 'n verslag uitgebring oor hulle verwagting van Suid-Afrika se ekonomiese vooruitsigte oor die volgende jaar en bietjie langer. Nou hier's 'n paar dinge wat hulle gesê het en wat ek dink ons almal van moet bewus wees en ek is bevrees dit is grootliks baie slegte nuus. Hulle verwag ekonomiese groei in Suid-Afrika beswaarlik enige ekonomiese groei. Hulle verwag 0,1% ekonomiese groei vir 2023. Onthou die Reserwebank verwag 0,3%. Ek moet vir julle sê as ons 0,3% haal is ons gelukkig. So om die waarheid te sê, ek dink die ekonomie sal reeds in 'n resessie. Verlede kwartaal, die laaste kwartaal van verlede jaar was al klaar 'n minuskwartaal en hierdie kwartaal, die eerste kwartaal van hierdie jaar gaan moontlik ook 'n minuskwartaal wees. Natuurlik as 'n klomp redes voor die tekort aan elektrisiteit het 'n baie groot en 'n negatiewe en ontwrigtende impak op die Suid-Afrikaanse ekonomie. Hulle verwag ook die IMF dat die langertermyn ekonomiese groei vooruitsigte is vir die ekonomie wat so rondom 1,5% of so gaan groei, wat ook baie slegte nuus is gegee dat dit is so rolweg in dieselfde tempo as waarteen die bevolking groei. So met ander woorde, die IMF sê ons gaan of armer word op 'n per capita basis of ons gaan omtrent geen vordering maak nie. Maar baie meer belangrik is dat die IMF sê en hulle het die fiskale rekeninge van die staat ontleed. En onthou nou, die staat spandeer soveel geld, hulle kry soveel geld in bewyse van die verskillende belastings en daar's 'n gat en daai gat staan bekend as die fiskale tekort. En dis die bedrag geld wat die minister van Finansies altyd gaan leen en daai geld wat hy gaan leen word by die totale hoop van skuld wat ons al reeds het bygevoeg. Nou die minister van Finansies het gesê daai fiskale tekort gaan onder 5% van BBP wees en die IMF sê nee julle ouens, julle is besig om die somme verkeerd te doen, want daai geweldige oordrag wat die minister beplan na Eskom toe moet deel wees van hierdie fiskale tekort. Met ander woorde, die fiskale tekort is nie minder as 5% van BBP nie, maar dit is inderdaad omtrent 6,5% van BBP. Hou in gedagte, dit is die verhouding tussen die fiskale tekort oor die grootte van die ekonomie, oor BBP, die teller en die noemer, en die noemer gaan ook nou kleiner wees en die tekort gaan groter wees en die werklike tekort is eintlik nader aan 6,5% van BBP. En hulle reken ook dat die fiskale skuldvlakke is besig om heeltemal hande uit te ruk. Die minister van Finansies het eintlik net een keuse. Hy moet minder geld uitgee en hy kan sekerlik nie 7% verhoging vir die staatsamptenare toelaat nie. Leon het nuus vir die boere. Laveld Agrochem ondersteun die produsent van begin tot einde. Hulle bied plantvoeding, oesbeskerming en presisiedienste aan boere ten einde 'n suksesvolle oes te verseker. Vandag in die nuus. Landboubesigheidsvertroue bly daal. Globale graanproduksie neem meestal toe en Suid-Afrika bly tweede grootste uitvoerder van appels na China. Die Agbus IDC Landboubesigheidsvertroue indeks het in die eerste kwartaal van die jaar verder met 5 punte verswak. Dit is die laagste lesing sedert die tweede kwartaal in 2020, toe COVID-19 regulasies vir die eerste keer geïmplementeer is. Die rede vir hierdie afname sluit in beerdkrag, hoër insetkoste, verhoogde beskerming in sommige uitvoermarkte, stygende rentekoerse, verskerpte geopolitiese spanning en swak munisipale dienslewering. Die jongste data van die Verenigde State se Departement van Landbou dui op positiewe ontwikkelings in koring en rysproduksie vooruitsigte vir die 2022-2023 seisoen. Mielies en sojabone is marginaal afwaarts hersien vanaf die Februarie skattings. Die departement voorspel die 2022-2023 globale koringproduksie op 788 miljoen ton. Dit verteenwoordig 'n toename met 1% vanaf Februarie se skattings en die vorige seisoen se oes. En volgens ontleeders het appelinvoere na China in 2022 met 40% gespring. Dit verteenwoordig nou die grootste invoersyfer in die afgelope 3 seisoene en 27,000 ton meer as in 2021. Nieu-Seeland het in 2022 die grootste invoerder van appels na China gebly. Die tweede is Suid-Afrika, wat in 2021 die posisie by appeluitvoerders uit Chili oorgeneem het. Suid-Afrika het in 2022 17,200 ton vars appels na China uitgevoer, wat 40% meer is as 'n jaar tevore. Hierna is dit nuus van die week met Dawie en Pieter de Tooy. Laveld Agrochem met holistiese en innoverende oplossings vir die landbousektor is die trotse borg van Ontbytsake se landbounuus. Saam boer ons vooruit.
Die landbounuus is saamgestel deur Plaas Media, die tuiste van topgehalte inhoud vir landbouers. En ons nuuspersoon van die week is Pieter de Tooy. Pieter, goeiemôre, baie welkom. Dankie Dawie. Weet jy, die afgelope week daar het 'n paar dinge nou gebeur, maar iets wat my hare absoluut laat regop staan is hierdie moord wat ons gesien het op Kloetemari, né, hy en sy seun. Ja, dit was skokkend. Dis 'n rampokkerstaat. Dit is. Jy weet, ons het verlede Saterdagmiddag die nuus gekry. Hy is net na 2 uur op 'n helder oordag op 'n Saterdagmiddag by die New Road afrit op die N1 doodgeskiet in sy Toyota saam met sy seun wat ook 'n likwidateur is. En dit het my geruk. Net soos wat jou geskok het. Weet, Kloetemari is iemand wat aan die voorpunt was om bates terug te kry wat deur kriminaliteit en misdadigheid, korrupsie en staatskaping bekom is deur syndikaate, individue en maatskappye. Hy is die likwidateur gewees van Bosasa. Hy het gewerk op baie hoë profiel politici se likwidasiesake. Jy weet, so hy is iemand wat baie vyande gehad het, maar hy is iemand wat veronderstel was om beskerm te word deur die hof en deur die gereg, want hy is die skerppunt van die gereg. Jy weet, so wanneer jy kriminele saak kry en hulle moet bates terugkry van iemand soos Julius Malema wat bates moes terugbetaal in die staat waarop hy ook gewerk het, dan was hy die ou wat deur die hofproses gegaan het, bates gelikwideer het, dit in trust gesit het en dit vir krediteure terugbetaal het. So hy het baie vyande gehad. Maar die feit Dawie dat dit helder oordag gebeur. 'n Hoë profiel persoon soos Kloetemari en sy seun Thomas op die N1 en jy kry sekerlik nie meer openbare spasie as daar nie. Dit moet regtig waar die gevaarligte laat flikker en ek was diep geskok daardeur want is iemand met wie ons op 'n gereelde basis gewerk het. Twee vrae nou hierso. Ek meen ek weet julle werk nou in hierdie tipe van is dit net kriminaliteit hierso wat agter dit is? Is hier so 'n bietjie van 'n politieke dingetjie miskien? Dis 'n vraag en die tweede ding, maak die polisie vordering? Ja, Dawie, wat ons besig is om te sien en ek en jy het al daar gepraat. Ons is besig om te sien, daar is vrese vir 'n staatskaping 2.0. Daar is vrese dat georganiseerde misdaad wat beteken maffias, syndikaate, die klas van organisasies is besig om sterker te word, is besig om daar's 'n straffeloosheid wat hulle voer, jy weet, want daar's nie gevolge nie. Jy weet, so jy kry hierdie georganiseerde syndikaate wat nie noodwendig verbind is aan politici nie, maar in baie gevalle is hulle wel verbind aan politici. So ek is bekommerd dat ons toenemend hierdie mafias op plaaslike regeringsvlak, munisipaliteite, provinsiale regeringsvlak sien, want hulle onttrek geld uit die staatsomgewing uit. En dan sien jy gewone georganiseerde misdadigheid, ouens wat byvoorbeeld onwettige sigarette smokkel. So dit is 'n gevaarlike onderwêreld en die polisie het nie die vermoë om hierdie misdadigheid hok te slaan. En daar's geen gevolge nie, dis hoekom hulle al hoe sterker raak. In die geval van Kloetemari, dit lyk of die polisie vordering maak, maar kom ons kyk daar iets tasbaars op die tafel is. Natuurlik maandag was daar natuurlik die verskriklike shutdown, soos hulle sê, wat op die ou en toe maar net 'n nat waslap was, lyk dit vir my. Kyk, dit was 'n absolute publisiteitsfoefie vir die EFF. Ek weet Piet Kroukamp het in Vrye Weekblad gesê dit was 'n groot sukses want almal het vir 'n week lank oor die EFF gepraat en op daai vlak was dit 'n sukses. Weet die EFF was weer op almal se lippe. Maar dit is wat hulle probeer doen. Hulle probeer relevant bly omdat hulle sukkel om hulle regeer nêrens nie. Hulle bly maar 'n tussen 10 en 12% party. En mense moet dit baie mooi verstaan. Suid-Afrikaners van nature, Dawie, is nie ekstreem nie. So hierdie ouens soek 'n manier om relevant te bly. En ek bedoel dit was in die middel van 'n lang naweek gewees. So mense moet ook die impak op die ekonomie dink ek was weglaatbaar. Ek dink nie veel van 'n impak nie. Maar weet jy wat my interessant is oor die EFF is dat as ek nou kyk hulle kaperjolle in die parlement byvoorbeeld, almal het geskrik aan die begin en so. Maar nou sit die ouens op hulle telefone en speel terwyl die EFF van afspring soos kinders. En so my punt is dat hulle skokvermoë het hulle al verloor. So hulle moet weet as jy jou skokvermoë verloor soos jy sê, moet jy altyd iets kry wat mense meer gaan skok. So wat is volgende? Weet hulle het al die president by die podium na hom toe gedreig. Hulle het vir Pravin Gordhan al gedreig by die podium. Jy weet hulle het al hierdie skokkende dinge in die parlement al gedoen. So wat is volgende? Jy weet 'n populistiese party wat gebou is rondom die kultus van 'n persoonlikheid, rondom een persoon, gaan ergens vou, gaan ergens platval. Want jy moet beleidsrigtings hê om vir mense te gee. En ek dink Suid-Afrikaners sien, luister, 'n party wat die hele tyd anargie veroorsaak, geweld veroorsaak. Weet daar gaan dalk 'n klein mark daarvoor kry, maar dit gaan nooit 'n massa party wees nie. Ja, ek stem heeltemal saam, jy weet. En daar's ook nie ideologie nie, is daar nie ideologie is nie, is daar nie beleid nie. So hulle het nie eintlik wil. Hulle het nie iets om vir die mark te sê, dis hoe ons jou lewe gaan beter maak nie. Hulle sluit 'n groot deel van die Suid-Afrikaanse bevolking uit met hulle rassepraatjies en erge antagonistiese, jy weet, etniese stories. So ek kan nie sien dat hulle ooit 'n massa party gaan wees. Dat volgende verkiesing dat hulle die koningmakers kan wees is so. Dis natuurlik 'n
ander saak. Dis 'n ander saak, maar massaparty gaan hulle nie word nie. Pieter, baie dankie dat jy weer by ons 'n draai gemaak het. Heerlik altyd om met jou te gesels. Dankie, Dawie. Willem Mason van Efficient Wealth is volgende aan die beurt. En hy gesels oor mediese versekeringsprodukte vir skole en daarna begin Corlie met vandag se kos. Verlede week se gesprek tussen Dawie en Kobus Hartman van die Hoër Landbouskool Boland was weer eens iets om op trots te wees. 'n Omgeeskool met 'n trotse geskiedenis en tradisie wat by uitstek die belange van hulle leerders op die hoogste sport plaas. Welgedaan Kobus vir jou en al die personeel by daai pragtige skool. Maar aan die ander kant van die muntstuk is sporttoere en toernooie van allerlei aan die gang en sommer vroeg in die seisoen sien ons baie ernstige sportbeserings by die skole. In die Vaaldriehoek 'n ernstige rugbybesering met mediese kostes net oor die R100,000. In Mpumalanga en tydens 'n sportdag by die Boland het verskeie leerders ook ongelukkig ernstige beserings opgedoen. Maar gelukkig het die skole, die ouers en die betrokke leerders volkome gemoedsrus gehad, want al 3 skole het die mediese versekeringsproduk van One, die Edu Emergency Assist, in plek gehad en al die kinders kon dadelik gewaarborgde toegang tot die beste private gesondheidsorg kry met die druk van 'n knoppie op 'n toep, wat natuurlik beskikbaar gestel word aan al die onderwysers en afrigters by die skool. Soos ek die afgelope paar weke verkondig het, wat betaal jy vir gemoedsrus as dit by 'n mediese situasie kom en jou kind is betrokke? Verder moet ons verstaan dat 'n skool ook nie meer hulle hande in die lug kan gooi en verklaar dat 'n besering die ouer se verantwoordelikheid is nie. Maak dus seker jou skool het 'n produk in plek wat die skool beskerm, maar ook aan die ouers gemoedsrus sal gee dat daar na hulle kinders omgesien sal word. Sou die kind beseer word terwyl hy of sy onder die beheer en toesig van die skool is? Stuur die e-pos, ek stuur die detail. Die Baby Gouda kaasreeks van First Choice is beskikbaar in 'n verskeidenheid geure en ideaal vir enige kaasbord. Die Sorensberg Full Circle is die 2022 wenner van die SA Terroir wyntoekenning se nasionale rooi versnitwyn. Dis 'n komplekse wyn met elegansie en diepte. Nou die wyn in my kombuis vandag is die Sorensberg Full Circle 2020. Die wyn het 'n diep donker perskleur met prominente ryppruim, rooi bessie en blommegeure met ondertone van speserye. Dit is soos 'n heerlike en geurende beestert. Pas perfek by die wyn, maar ek het al van my beestert resepte met julle voorheen gedeel. So vandag maak ons 'n tipe stowe vleis. Nou my inspirasie kom eintlik van, in Engels noem jy dit 'n Flemish stew en in Duits noem hulle dit weer 'n stoofvlees, basies ook maar net 'n stew. Nou soos mense dit in Engels sal sê, dit word stadig en oor 'n lang tyd gaar gemaak, saam met eie, bier of wyn en heerlike speserye. Nou ek gaan nou die proses en die resep vir julle verduidelik en onthou asseblief net, hierdie is net my interpretasie en my inspirasie van 'n ander dis wat ek basies my eie weergawe maak of dit meer Suid-Afrikaans maak. So ek sit nie met my kop op 'n blok met die egtheid of die van oorspronklike resep of die herkoms daarvan nie. Maar terug by ons bestanddele hier voor my is die basiese, die vleisnit wat ons gekies het om te gebruik is hierdie stuk chak. Nou julle almal ken 'n chak wat daar op die strootjie staan. Nou ek weet nie eintlik wat se Afrikaanse en regte benaming daarvoor nie, maar dis gewoonlik die goedkoper snitte vleis op die rak en jy sal dit herken as jy dit daar sien, soos jy nou kan sien hier in die pakkie. En dis baie keer ook 'n vleisnit wat 'n mens nie koop nie, want jy weet nie hoe om dit lekker gaar te maak nie. So hier is nou vir jou 'n heerlike resep wat jy daar by die huis kan gebruik. Nou die vleis kom in sulke groot stukke soos jy voor my kan sien en dan al wat jy kan doen is jy kan dit kleiner sny. So los net vir eers die een stuk been aan. Dit gee heerlike geur aan die vleis en ons haal dit later net uit voor die opdiening daarvan. Nou eie appelpuree, laurierblare, naaltjies, meel, sout en peper en swart bosbessies, gevries of vars roewyn en beesaftreksel. Nou my geheime bestanddeel is 'n teelepel Dijon mosterd. Soos jy kan sien is dit maar net 'n lekker kombinasie van bestanddele. Nou ek het reeds my
vleis begin gaar maak. Die kookproses is 2 ure. Nou as ek terug is, verduidelik ek jou die proses en die stappe wat om met die vleis en die bestanddele te maak sodat dit gereed is vir jou kooktyd op die stoof. Ons kyk nou eers na 'n nuwe musiekvideo van Zaan Sonnekus. Daarna gesels Eloise met die bergklimmer van formaat Saray Khumalo, ons gas vandag. Monitor al my gevoelens as ek dit met jou deel. Ek weet dit raak te veel vir jou. Monitor al my bedoelings, jy weet jy maak my jou. Ek bou nog 'n kasteel vir nou. Wie het jou die reg gegee om my kop oor jou te breek en jou mond met myne af te vee? Wie het jou die reg gegee om my kop so rond te neek en die mure om my af te breek? Monitor al my gevoelens as ek dit met jou deel. Ek weet dit raak te veel vir jou. Monitor al my bedoelings. Daar is baie dae wat ek ongelooflik bly is vir my werk en vandag is een van hulle. Die vrou wat oorkant my sit is besonder om die minste te sê. Sarah, so lekker to have you here today with us. Thank you for having me. I want to just paint a picture of where this all started. Where did you grow up, go to school, all the, admin of life? So I was born in Lusaka, Zambia. Grew up in the DRC. It was called Zaire at the time, with my grandparents, because I was actually born from a single mother with 7 girls. Oh, wow. So my mom needed her parents' help with that. So I did my primary school in the DRC in French, went back to Lusaka when I only learned that my mom was my mom when I was 13. That happens a lot in African cultures, exactly. Because you don't know who's, and the term sister, and all of that is a loose term. Absolutely, because I called my grandfather and my grandma Mama and Papa, and then I realized, no, this auntie that brings me toys is actually my mom. So I went and stayed in Lusaka. I had to learn English because I could only speak Nyarwanda, Kiswahili, and French. So I did my high school there. I finished my A-levels in Harare, and then I found myself here. I was married for 25 years, and I have 2 amazing boys. So in the 7 girls, where do you fit in? Because that often determines what kind of attitude to life somebody has. Yeah, I'm the second born. I got away with a lot. But in my grandparents' home, I was the youngest. So I was kind of the last born, especially until I was 13, because I thought all my uncles and aunties were actually my sisters and brothers, So I always had almost like a last born syndrome, almost, if I may call it that, until I got to Lusaka and found a chain of young sisters. And I had and to now you had to be responsible. Absolutely. But the tomboy never got away from me. And so, obviously, well, this is the thing I experience as well. Not a lot of native Africans want to do these kinds of adventure sports. Yeah. Well, nowadays, more so than Yeah. when you started. Where did that seed get planted? So I was part of the Pathfinders, which is like a scouts, but for my church. So we did a lot of camping, a lot of hiking, but not something that I necessarily loved. We were like forced to just go, But at some point in 2009, I lost my older sister. And I remember picking up that call and being very sad and wondering whether she had achieved her purpose. And I started questioning myself. My grandfather always used to say, if you don't live a life of service, it's a life wasted. And I asked myself, am I living a life of service? The answer was no. And then I also went back to my mother, who always used to say the sky is the limit, because they always used to say, Helen, try for a boy. And she kept trying, and she had 7 girls, and she decided way enough. And I wondered, am I reaching for the skies? And the answer was no. So I quit my job, went to work at the post office. To cut the long story short, I found myself on Kili, climbing because it was a bucket list item, but for Kids Heaven, a home that looks after street kids. And when we did that, and we raised enough money to build them an outdoor gym and converted a room into a library for them, one of the kids in the home said to me, do you really come from the township?
And I said, yeah, is it the question of the black people swim kind Yeah, of? I yeah. thought it was a joke. And she says, no, people like us don't do things like this. Hang on to that thought for me, Yeah. because that is something that's been milling around ever since I summited. Yeah, it came up in so many conversations. Please hang on to that. We're just going to do a few other parts of the show and then I'm going to come back to you. No problem. Wow. Ons kyk nou na Blue Nova, daarna gesels Dawie met James Verster, uitvoerende hoof van daar. Boerbier is deur 'n plan tydens die COVID-pandemie begin. Ja, 'n boer maak 'n plan en hulle het begin boer met hulle eie bier en nou ook boerkombuis restaurante. Buiten die unieke craft boerbier is daar nou uitgebrei met 'n net so lekker boer cola. Verder vervaardig en verkoop hulle ook tuisbrou bierstelle as jy jou eie bier tuis wil brou. Maar die besigheid gaan nog verder. Boerkombuis restaurant is nou al in Pretoria Oos, Boskop en Moreletta Park. Daar is nog heelwat franchise geleenthede beskikbaar as jy dalk sou wou begin boer met bier, cola en heerlike kos. Daar is al meer as 6000 tuisbroustelle verkoop en boer cola vaar baie goed met meer as 1 miljoen blikkies al landwyd verkoop. Beskikbaar aanlyn en by uitgesoekte Spar en Tops winkels. Dis 100% plaaslik vervaardig en topkwaliteit. Boerkombuis, boerbier en boercola, 'n 3-dubbele besigheidsgeleentheid. Kontak hulle vandag nog by dani@boerbier.com. Gesels met James Verster, hy is die uitvoerende hoof van Blue Nova. Dankie Dawie. James, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie. Lekker om jou weer te wees. lekker om jou weer 'n keer by ons te Yes, hê. yes. Vertel 'n bietjie weer vir ons, wat doen Blue Nova? Okay, so Blue Nova is 'n reg Suid-Afrikaanse maatskappy. Ons het 'n spul ingenieurs en werkers daaronder in die Kaap, maar ons het ook hier van Pretoria takke en ons vervaardig hoë performance werksverrigting lithium-ion batterye. Batterye is julle ding. Ons energiestoorstelsels waarvan batterye die onderbouste is. Dit is wat ons daar vervaardig. Ons versprei dit in Suidelike Afrika. Wat ons interessant maak is ons is deel van die Rooi Nert groep. En die Rooi Nert groep het 'n baie groot ek sal sê 'n aanbieding in die hernubare energie sektor. Ons het maatskappye soos Terra Firma, CBI Energy, Apollo en saam met Blue Nova vorm hierdie 4 maatskappye 'n aanbieding wat 'n baie groter area as net energiestoor aanspreek. So jy praat nou van 'n batterye wat julle vervaardig. Beteken dit julle maak die hele ding? Ons kyk die selle voer ons in van China, maar daarna al die elektronika, die sagte ware, die verpakking, die hele spul word in Suid-Afrika vervaardig. Well, okay, so dit is eintlik tegnologies 'n redelike gevorderde storie. So vertel my van die goed waarmee julle nou besig is. Okay, so ons fokus ons het 'n hele verskeidenheid van produkte wat ons aanbied. Ons het 'n hele reeks van 13 volt batterye wat gebruik word in hekmotors, in alarmstelsels en kleiner draagbare bystandkragstelsels. Jy weet soos met 'n klein UPS, daai tipe van stelsels. Of power banks wat hulle noem. Ja, power banks en daai tipe van stelsels. En die kraglewering is tipies onder 3000 watt. Dit is vir die massa mense wat televisies en alarmstelsels en hekkies en sulke goed wil aandryf. Die groter stelsels wat begin tipies by 5 kW en 'n 5 kWh battery vir huishoudelike toepassings. Daar word die stelsel geïntegreer met die elektriese verspreidingsbord binne in die huis. Hulle gaan op tipies tot so 50 kW en selfs talle 200-300 kWh. Dis wat die lodges doen. Sure, ja. Wat interessant is van daai stelsels is dat hulle kan in beide bystandsmode bedryf word vir beurtkrag, maar ook waar mense soos byvoorbeeld jouself krag opwek en dan daai krag in die aand gebruik. So jy kry baie beter return on investment vir jou belegging as jy jou eie energie in die aand self ook gebruik. Dan die derde area waarop ons fokus is in die kommersiële en industriële sektor. Daar het ons byvoorbeeld by winkelsentrums soos die Grove en Paul Mall groot batterystelsels. Ons nou praat van 'n megawatt, maar Paul Mall is 1.5 megawatt by 4.5 megawattuur. Sure. Massief, dis omtrent 300 000 se krag. Ja. En daar bestuur ons die elektrisiteitsrekening. Waar ons kyk na die piek kragaanvraag, ons skuif dit, ons koop krag as dit goedkoop is, ons gebruik die krag van die sonkrag en dan wend ons dit aan uit die batterye uit wanneer krag duur is. En so modifiseer ons die rekening en dan betaal die stelsels vir hulle self. So ek wil miskien net byvoeg, jy weet, ons werk saam met al die leidende energie en sonkragstelsel-maatskappye in Suid-Afrika. Die plekke soos Solar F, AME en Terra Firma. En dan natuurlik is ons produkte kommersieel beskikbaar op plekke soos Takealot
en Leroy Merlin En al daai plekke. en AC/DC en al daai plekke. Sê my, is die tegnologie agter batterye besig om baie vinnig vooruit te gaan nog? Ons het groot vooruitgang gesien die afgelope tyd, gaan dit nog voort? Kyk, daar's twee baie interessante dinge wat gebeur. Die brontegnologie van die selle gaan jy baie binnekort begin hoor van natrium-ioon batterye. 30-40% goedkoper as lithium-ioon batterye. Dit gaan in 2023 in elektriese voertuie inkom. Nou, ek moet jou in die rede val, want ons is nou ver oor ons tyd. Sê net vinnig vir my, is daar iets belangrik wat voor lê die volgende jaar? Die mees opwindende ding wat ons mee besig is om energiestoorstelsels gesentraliseerd vir behuisingskomplekse te kan uitrol. So in plaas van, soos byvoorbeeld by Midstream by ons besig is, waar daar 6000 huise is, in plaas van dat ons vir elke huisie 'n stelsel insit, sit ons 'n enkel stelsel voorin, en daai mense spaar tot en met 40% op die beerkrag oplossings. James Verster, uitvoerende hoof van Blue Nova, dankie dat jy weer 'n keer by ons het draai gemaak het vanoggend. Dit is my altyd fascinerend om te sien hoe hierdie tegnologie vooruitgang. Net so te loop, so 'n sommetjie wat ek gemaak het. Suid-Afrika gebruik om dieselfde BBP op te werk, gebruik ons nou net 70% van die krag wat ons voorheen van Eskom gebruik het. So baie van die mense is besig om dit beter te gebruik, maar gaan ook soos hulle sê off the grid. Kia Confidence se gebruikte motors kom met 'n 30 dae omruilwaarborg en 'n 125 punt toets vir volkomme gemoedsrus. Kry jou nuwe motor van kiaconfidence.co.za. Goeiedag. Ek is hier in die Pretoria omgewing en ek nooi maatskappye uit om deel van ons Pretoria uitsending te wees wat die week van die 17de Junie op Ontbytsake gaan uitsaai. Dit bly baie goeie geleentheid op 'n baie betroubare platform. My besonderhede is op die skerm, so e-pos my, WhatsApp my of skakel my, sodat ek jou deeglik kan inlig oor al die geleenthede beskikbaar op Ontbytsake en jy deel van Ontbytsake kan wees. Ek sien daarna uit om van jou te hoor. Dankie. Kia Retail handelaars verskaf gebruikte voertuie landwyd, van familiemotors en sportnutsvoertuie tot meerdoelige en kommersiële voertuie, om by elke behoefte en begroting te pas. RAF Buddy is 'n padveiligheidsinisiatief wat opleiding en bewusmaking rondom die basiese beginsels van padverbruik en die voorkoming van ongelukke bied. Buddy doen padveiligheidssessies by kleuterskole en skole en sy aktiwiteitsboekies word landwyd versprei. RAF Buddy staan mense ook by as hulle in 'n padongeluk was en betroubare inligting soek om te besluit of hulle 'n eis teen die padongelukkefonds kan insit. Dis gratis op die webblad beskikbaar by rafbuddy.co.za. Die hoop is dat Buddy binnekort volksbesit sal word as die nasionale padveiligheidskampioen. Volgende is dit lees en geniet met Eloise. Herontdek die ongelooflike skoonheid van Suid-Afrika. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navrae en besprekings wêreldwyd. Welkom by Lees en Geniet. Dit is alweer sulke tyd. Die nuwe rooi rose is op die rakke en in die April uitgawe is my bestie, die pragtige, ubertalentvolle Anel Alexander op die voorblad. Hierdie bekende aktrise en haar man is na 5 jaar van woon en werk in Los Angeles terug in Suid-Afrika en Anel maak binnekort haar verskyning in Binnelanders. En dan die nimmerlike Gerry Pretorius vertel dat hy meer tuis is langs 'n vuurtjie in die Kalahari as op die verhoog. En Suzette Maree, 'n bekende naam in modekringe, gesels oor haar reis as sakevrou en entrepreneur en hoe sy 2 maal by die dood omgedraai. Die propvol April uitgawe van Rooi Rose is nou op die rakke teen slegs R59.90. Ons kyk nou hoe lyk die nuwe Rooi Rose binne. Daarna vind ek uit oor 'n nuwe kinderboek. Lees die maand in Rooi Rose oor ons voorbladster Anel Alexander, wat terug in Suid-Afrika is en nou 'n draai in Binnelanders maak. Gerry Pretorius gesels oor sy bedrywige lewe. Ons deel resepte vir jou Paasfeestafel en jy kan uitvind of jou middeljare 'n krisis of 'n keerpunt is.
Die April-uitgawe is vanaf 24 Maart by die meeste winkels vir slegs R59.90 beskikbaar. Kry jou rooi rose, sit agteroor en geniet die uitgawe. Dis nog steeds leser geniet ek gesels dan met Vastie Spiller en Marak Potgieter oor 'n nuwe kinderboek, Art of Loving, wat binnekort beskikbaar is. Welkom, goeiemôre. Lekker om jou weer te sien. Welkom hier, Marak. Ja, dankie. So Vastie, ek begin met jou. Dis 'n splinternuwe boek en jy het dit geskryf. Wat is die naam? Wel, ek het klaar die naam gesê, maar waaroor gaan The Art of Loving? So The Art of Loving, dit help mense om te verstaan wat is kintsugi en die konsep daarvan. Dit is 'n kinderboek sodat kindertjies kan verstaan dat jou almal het krake, ons kan dit net nie sien nie. Ja. Wat het jou geïnspireer om hierdie boek te skryf? So ek was nog altyd lief vir stories, soos storyteller. En ja, ek het besluit om die boek te skryf want ek wou iets doen vir Beloved wat 'n impak kon maak op kinders, want ek glo hulle is ons toekoms. En ek dink die nuwe generasie kan so vergeet van aan wie hulle behoort. Daai versie van You Are Mine het so by my gebly terwyl ek hierdie boek geskryf het. En ja, ek dink ek het hierdie boek geskryf om kinders te herinner dat met God se liefde kan enigiets gerestoreer word. Maar ek sê jy het geïllustreer op hierdie boek, nee, watter emosies het by jou opgekom terwyl jy dit gedoen het? Hierdie was nog altyd 'n baie groot droom vir my om 'n kinderboek te illustreer. Maar along the way vra jy jouself, is jy regtig waardig om die mense teenwoordig? En met hulp van die span en my klein dogtertjie het hulle genoeg, het ek weer my vreugde, my motivering teruggekry. En op die einde van die dag weet ek, ek gaan met my klein deeltjie baie meer mense kan help. En ja, so ek het weer my vreugde, my motivering teruggekry. Hoe oud is jou dogtertjie? Sy is 5 jaar oud. So toe jy geteken het, ja, in gedagte gehad gedink het wat 'n impak dalk van hierdie tekeninge op haar gemoed kan hê, nee. Ja, sy gaan deur al die boeke en goed, so dit is 'n groot eer om deel te wees van so 'n projek. En wat gebeur die 21ste April? Die 21ste April het ons die amptelike boek launch party of event vir die boek wat uitkom en dit is kan ek Ekskuus tog man. Nee, ek wil net daar by die mikrofoon sy daar jou hare uitgaan. Ons wil baie graag hoor wat jy sê en jou hare speel nou op hier deel van die storie. Nee, dit is rustig. Ja, so dit is die amptelike boek launch event waar ons gaan gesels wie Beloved is en die fynere details in die boek verduidelik. Soos byvoorbeeld die vingerafdrukke wat byvoorbeeld vrouens en kinders se vingerafdrukke is wat ons gehelp het restaureer wat getraffic was. En daar is beperkte kaartjies vir die publiek, so vir al die kykers van kyk net. Ja. Van Ontbytsake. Kyk net, ja. As jy wil 'n kaartjie koop, asseblief gebruik my e-posadres op die skerm en ja, maak gou want daar is net 'n paar. Natuurlik die vraag wat altyd ontstaan wanneer ons met skrywers praat is, beplan jy nog? Ek dink enigiets is moontlik, maar verseker, ek dink hierdie is nou net die begin. En waar gaan ons die boek oral beskikbaar hê, so iemand nou graag al klaar een wil bestel? Ons is nog besig met die aanlyn goedjies, maar sover gaan dit alles direk deur Beloved werk. Okay, so hulle kan net op Beloved se webblad gaan en dan sal 'n skakel wees wat sê Art of Loving of boeke of iets. Ja, ons gaan iets in daai lyn doen, maar ja, ons sal sekerheid gee by die event en dan later stappe vat. En Marak, is hier nou vir jou 'n absolute liggetjie weer aangeskakel oor wat vir jou moontlik is as illustreerder? Ja, dis 'n eerste. Ek skilder, so hierdie is heeltemal nuwe gronde vir my. So ek sien uit om wat vorentoe lê voor. Ja. Ek wil vir julle albei sê baie sterkte met die launch wat op pad is en met die sukses en dat mense daai boodskap kan kry en vir jou ook. Baie. En met jou kosbare klein mensie. Dis reg, baie dankie. Is nou tyd vir die kalender, daarna kiewerklets. Die theaterstuk Dinner for One word opgevoer op 28 en 29 Maart by die Rodepoort Theater. 'n Uitstalling van Jared Lochenberg met die naam Gratitude vind plaas van 30 Maart tot 2 April in Somerset West. Stageworks Performing Arts School bied aan Shine op 1 en 2 April by New Metro Cinema Clearwater Mall. Die kontakpersoon is Colette. 'n Familiepretdag word gehou op 10 April by die NG Kerk Mtunzini, terugnavraag aan Tilly. Die Cruise toneelstuk word aangebied van 12 tot 30 April by the Homecoming Theatre in Kaapstad. Kontak Colette vir besonderhede. 'n Optrede van Karen Zoid vind plaas op 21 April by Kanon-eiland naby Appington in die Noord-Kaap. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf.
Pieter de Waal, een van Ontbytsake se senior projekbestuurders, doen 'n sakefokus in Pretoria. So as jy 'n produk of diens enige plek in die Jacaranda-stad besit, skakel vir Pieter en neem deel. Dit word uitgesaai op 17 Junie. Nou tyd vir lekker kuberklets. Dis waar ons kyk op ons sosiale media aan die gang is. En verlede week het die musikant Rikus Nel hier by ons gekuier en Leon het hom behoorlik bederf met 'n regte, egte hardekool toekenning. Ja. Omdat sy liedjie Hardekole die mees gekykte Afrikaanse liedjie op YouTube is. Dit is 'n baie gesogte toekenning en ek kan vir julle sê die kool was die sous werd. Niks minder as reg dat die man 'n ordentlike toekenning uiteindelik daarvoor kry nie, David. O, jy is stupid. Laf. Ja, jy is soms so. Gelyk by die mense het met jou saamgestem net so te loop, kan ek vir jou sê. Maar Rikus Nel het geskrywe, "Kyfie, jy het my dag gemaak. Rikus, jy het daai toekenning soos 'n man gevat. Ek was nog altyd mal oor jou musiek. Kan nie wag vir die nuwe liedjie wat binnekort gaan uitkom nie." Ja, hy's 'n topmusikant, regtig, en ek sien ook uit na 'n nuwe liedjie uit Rikus se pen. Is altyd 'n plesier om sommer 'n bietjie saam met hom musiek te maak of hoe David daai backfluitjie so geblaas. Dit was heerlik geweest. Dit was 'n lekker. Heerlik geweest om saam met hom musiek te maak. En Dirk van der Vyver het ook op Facebook laat weet, wonderlik om te sien hoe Dawie homself geniet as hy mondfluitjie speel. Dis nie al wat hy geniet nie, maar ons praat nie daaroor nie. In sy volgende lewe gaan hy sekerlik 'n musikant wees. Hy is een, hoor. Nee, maar dit was regtig lekker. Ons kyk nou na Cell Solar en daarna gesels Corlie, of daarna maak Corlie die kos verder reg. Cell Solar bied sonkrag en hernubare energie vir almal sodat jy selfversorgend en onafhanklik kan wees. Hulle wil die manier waarop sonkrag beskou word verander. SA het die ideale klimaat om sonkrag die dominante energiebron in Afrika te maak. Dit is ook skoner en veiliger vir die omgewing wat ons vir ons kinders agterlaat. Cell Solar verskaf en installeer die beste kwaliteitstelsels na langtermyntoetse op verskeie produkte en sal nie 'n produk onderskryf totdat hulle dit aanvaarbaar gevind het nie. Hulle installasies is 'n toonbeeld van tegniese skoonheid en voldoen aan alle wetlike vereistes. Cell Solar Energy Solutions bied die beste produkte op 'n professionele manier vir industriële, kommersiële, residensiële, landbou en kleinhandelkliënte teen bekostigbare pryse. Skoon, hernubare energie en betroubare voorsiening van elektrisiteit. Jou behoeftes sal waarskynlik mettertyd verander, dus is hulle oplossings ontwerp om die nodige buigsaamheid te bied. Om te kwalifiseer vir spesiale aanbod, SMS vandag nog Solar in jou area na 41925. Die Sorensberg Full Circle is die 2022 wenner van die SA Terroir wyntoekenning se nasionale rooi versnitwyn. Dis 'n komplekse wyn met elegansie en diepte. Nou, ek het vroeër oor die vleissnit gesels en ook die bestanddele. Ek wil graag met jou die stappe dan nou deel. So my pot staan reeds hier en prit. Ons noem dit die gereg stowe vleis. So die ideaal is dat hy oor 'n baie lae hitte op jou stoof prit, maar as dit nie moontlik is nie, werk dit net so goed as jy dit op 160 tot 180 grade in die oond gaar maak. Nou die vleis is kleiner gesny, gegeur met die mengsels van meel, sout en peper sodat die vleis lekker bedek. Die verbruining wat gaan plaasvind gee heerlike geur en die meel help met die verdikking van die vloeistof later. Nou in die diep pot, en ek gebruik 'n ysterertspot, hulle werk baie lekker. Jy gooi net 'n klont botter, eie en knoffel en dan al die vleis wat lekker moet verbruin aan al die kante, dan die rooiwyn, laat dit so 'n paar minute prit, ek sal sê so 8 minute, en dan laastens voeg jy al die ander bestanddele en speserye by, soos die appelpuree, laurierblare, naaltjies, bosspesies, beesaftreksel en daai geheime bestanddeel, die teelepel Dijon mosterd. Nou dan plaas jy die deksel op, sit die plaat op die gas of op sy laagste wat hy kan wees, en dan laat prit jy dit vir 2 ure. Nou jy moet asseblief net jou vogsituasie dophou. Jy wil nie hierdie vleis moet droog kook nie. Nou ek gaan my pot eers met opdiening vir jou hier oopmaak. Dis nog 'n geheim daar binne. En dan die bygereg is patats. Nou dit is baie maklik. Jy maak dit gaar soos geroosterde aartappels. Jy gebruik net die kleiner patat of die groot een gaan ook werk. Sny dit op in wiggies en kook dit net so effe tot dit so bietjie sag is. Dan sprinkel jy olyfolie en
aartappelspeserye oor en bak dit in die oond tot goudbruin en krakerig. Nou dit doen jy so 30 minute voor jou vleis gaar is en dan die kookproses vat 'n rukkie, maar die voorbereiding is maklik en vinnig soos ek nou hier vir jou verduidelik het. Ek wys nou vir jou die opdiening van alles, maar nou kyk ons eers na die kombuistoerusting van AEG, daarna gesels Eloise verder met Saray Khumalo. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees? As daar beter opsies is. Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. AEG. Challenge the expected. Ek praat nou verder met ons wonderlike gas Saray Khumalo. So Saray, like after all of the painting of the picture of where you come from, you mentioned something when we previously spoke about how a kid said people like us don't do this. Yeah. Do you find that that's quite a common mindset that needs to be shifted in particularly black communities? Absolutely. I think when I started climbing, when I first went to Everest, the intention was, I want to do this, I love it, but I want to raise money for education. And I also realized there that people that saw me just assumed that I must be going to Everest Base Camp. There is no way I'm going to the top. They didn't take you seriously? Absolutely not. Not just because it's me, it's just women in general, whether it's black or white. Yes. You know, and representation became important because I think the next generation of Africans, white or black, they can't be second-class citizens. There can't be places where they can do this and they can't do that. The world must be open to them as it is to the rest of Europe and America and so forth. And I think that's become very important in everything that I do, representing myself, representing women, representing people of color, to say we can do anything. And the sky is not the limit, which is what my mother used to say, because when I got to the top, I was above the clouds. I think because we've been taught and pushed to aim for what we have seen. Yeah. If we realize that we have limitless potential. Which is counter to faith, because faith is the whole thing of walking without having seen. Absolutely, absolutely. And I think that's why we should change. And when I started, my website used to say, I'm just an ordinary African woman trying to reach extraordinary heights. And I've changed that. I'm uniquely extraordinary, and being ordinary is a choice. And so are you. I think we are all here for a reason. We are all extraordinary. Let's live it. You also had a major cycling accident. What kind of turning point did that present you? Well, that was on the 8th of August 2016. Oh, you remember the date? I remember the date. It was the day before Women's Day, you know. It ended me in a coma at Mill Park for almost 3 weeks. It made me realize that I don't have control over anything. You know, my family, my friends were saying, don't keep climbing, you're going to die there. But I almost died on a bicycle right here in Limpopo. You flat on the ground. Exactly. Well, kind of flat, yeah. Absolutely. So I have this moment, we have this moment to make a difference, to leave a legacy, to leave the world a little bit better than we found it, because tomorrow may never come. And that's how I live my life now. Sarah, I also read that, because I mean, Everest is another beast for all kind of mountaineers, and it's a goal. And you tried 3 times, and only on the 4th one did you summit. Absolutely. Why did you keep going? Because it had become and has become a little bit more than just about me. You know, if you understand why you're doing something, I mean, an unsuccessful Everest would happen and I would come home and would build a library in a school in Tembisa, in Ivory Park, in Hammanskraal, in KZN. And that for me was a summit, giving somebody hope, you know, that they can be more than, you know, than they are, that they are not forgotten, and also changing the narrative for the next generation of Africans through education. Do you know what I'm hearing you say the whole time? Yeah. Is with each summit, with each climb, you weren't doing it for you. Because I think that's the thing, even with Kilimanjaro, it's such a spiritual... It is. Every mountain is like, she speaks to you as you try and conquer. And I'm putting it in, because it isn't something you can conquer. And I find that when you have a purpose outside of you, the summit is possible, more possible than not. Yes, absolutely. It gives you a reason to take that next step, because every summit is just a step away. I think when the going gets tough, and it does, especially on summit nights, summit night. You need to have a little bit more than just a selfie that you want to take up there. And that gives you purpose to move forward. And I find everyone that wants to climb with me, I ask them why. Start with why.
And I might show you Absolutely. the top of the sky. Absolutely. Sarah, I wish I had more time with you because, good gracious, you are incredible. And I'm so proud that I got the chance today. Thank you for everything that you're doing. Please keep doing it because you're inspiring, like you're saying, an absolute generation of Africans to stand on their own 2 feet and have worth just because they are. Thank you. I leave you to Davy. Woo! I want to hear how that whole thing went. And behind the scenes, we can talk and skinner a little bit about it. Okay, but not on camera. We are decent. Leon staan gereed vir vandag se Sake Fokus. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Herlaai jou besigheid met Pollen Finance. Besigheidslenings binne ure. Pollen Finance. Hier vir die dapperes. Tyd vir die Sake Fokus en vandag kyk ons na verskeie ondernemings in Suid-Afrika wat kan help met 'n mens se algemene gesondheid en welstand. Eerste aan die beurt is die Health Products Association of South Africa en 2 besighede wat in daardie bedryf is. Daarna gesels Eloise met Dr. Erika Koetsen oor Boiron en waar die maatskappy spesialiseer. Die Health Products Association van Suid-Afrika of HPA dien Suid-Afrika se gesondheidsbelange sedert 1976. Hierdie gerespekteerde, nuwensgewende organisasie verteenwoordig die Suid-Afrikaanse natuurlike gesondheid en welstandbedryf, insluitend gesondheidsaanvullings en die dissipline-spesifieke komplementêre medisyne-industrie. HPA-lede sluit in alle industrieverwante rolspelers en ander dienste, konsultante en praktisyns. Besoek gerus hulle webwerf. Phytoforce Herbal Laboratories is vervaardigers van 'n groot reeks kruie of plantmedisyne in die vorm van tinkture. Hulle het dit reg deur die land beskikbaar gestel aan gesondheidspraktisyns, fitoterapeute, homeopate, kruiedokters, mediese dokters, onderwysinstellings, gesondheidswinkels, spesialiteitsapteekgroepe en enigiemand wat praktiseer of belangstel in natuurlike medisyne. Kruie het die krag om te detoksifiseer, die immuunstelsel 'n hupstoot te gee, balans in die liggaam te herstel en het 'n tonikum-effek deur die liggaam se funksionaliteit as 'n geheel of 'n spesifieke orgaan te verbeter. I've been selling Phytoforce since around 2005. The product is extremely affordable, it works very well and they last a long time. Phytoforce produkte word organies gekweek of wild geoes en is vry van plaag en onkruiddoders. Geen kunsmatige bymiddels, geen wreedheid teenoor diere, geen skade aan die omgewing nie. Phytoforce Herbal Laboratories, hulle waarborg kwaliteit en staan vas by hulle produkte. Hulle gee om oor wat hulle doen. Die primêre fokus by die Naturally Yours Belida apteke in Kilross Crossing in Bryanston en by die Pineslope sentrum, sowel as hulle aanlyn winkel, is jou gesondheid. As 'n toonaangewende verskaffer van medisyne van natuurlike oorsprong, moontlik die grootste ter wêreld, bevorder hulle gesondheid en genesing. Wees die gesondste weergawe van jouself met hulle wye verskeidenheid natuurlike, organiese en gespesialiseerde gesondheid, skoonheid en tuisbenodigdhede. Hulle spankundige professionele personeel is toegewy tot die veld van voorkomende en genesende gesondheidsorg. Hulle kombineer konvensionele, homeopatiese en natuurlike medisyne vir die beste moontlike resultate. Hulle behandel die oorsaak en nie die simptome nie. Die aanlyn winkel is natuurlik permanent oop en hulle lewer produkte by jou deur af binne Suid-Afrika. Naturally Yours van Welida in Bryanston en Pineslopes of aanlyn vir jou gerief. By met ek vir Dr. Erika Koetsen, 'n dokter in privaat praktyk in Tzaneen wat kon gesels oor Boiron. Goeiemôre, lekker welkom hier by Ontbytsake. Baie dankie. Soos gesels homeopatie. Hoe verskil homeopatiese medisyne van kruie en ander natuurlike aanvullings? Dit is nogal 'n belangrike vraag want ek dink meeste mense verstaan dit verkeerd en ek sien dit in die praktyk ook. So homeopatie is regtig iets wat op sy eie staan, baie uniek. So dit werk saam met die immuunstelsel. So ek verduidelik gewoonlik vir pasiënte, so as jy nou 'n hoes het, is dit jou immuunstelsel wat nie iets kon uitsorteer nie. Die boodskap stuur. Ja, het sy 'n virus of 'n allergeen. So homeopatie gaan so werk op die beginsel dat dit die immuunstelsel help om homself te help.
Terwyl as ons dink aan kruiemedisyne wat redelik wyd is op sy eie ook, is dit meer soos 'n voedsel vir 'n orgaan. Soos die meeste mense ken byvoorbeeld ginkgo biloba is vir die brein. En dan kry ons aanvullings, jy weet enige aanvullings vitamiene in dit wat die liggaam dan ook nodig het. So homeopatie is redelik uniek en dis regtig 'n deel van medisyne wat op sy eie staan en eintlik baie waardevol is as mens verstaan hoe dit werk. Waar dit inpas in die hele stelsel. Wat is die voordele van homeopatiese medisyne? So die voordele is homeopatie is terapeuties en nie toksies nie. Dis ondersteunend en nie onderdrukkend nie. En dit het 'n regtige groot veiligheidsprofiel. So omdat dit nie toksies is nie, is dit veilig vir babas, vir kinders, vir swanger vrouens, vir as jy borsvoed, vir ou mense. En dit het ook nie interaksie met ander medisyne nie, so jy kan dit saam met ander medisyne gebruik. Dis die een deel van of dis die een produk of produkte wat jy dan saam met enigiets anders kan gebruik om die immuunstelsel te ondersteun en baie keer ook net die res van die medisyne ook eintlik. Ja, amper soos 'n boost vir die res. Ja, ek dink want niks werk so goed as die immuunstelsel nie en ons het dit nou gesien met COVID en alles. Op die ou einde is die immuunstelsel die belangrikste deel. So hoe groot is Boiron as dit kom by homeopatiese medisyne in die wêreld? Wel, Boiron is regtig 'n baie groot vervaardiger. Ek dink hy is die grootste vervaardiger van homeopatiese medisyne. Is 'n Franse maatskappy. En ek meen hulle is al van 1932 aan die gang. Ek meen die broers Jean en is dit Jean en Henk Boiron het besluit om regtig produkte te begin vervaardig wat net goed is. Ja. Die mense en dit word wêreldwyd gebruik. Ek dink dit is in meer as 50 lande reg oor die wêreld beskikbaar. Wat is hulle grootste produk hier in Suid-Afrika? So die grootste produk in Suid-Afrika is baie interessant, dis oscillococcinum. Daai enetjie wat baie min mense buiten jy kan uitspreek. Dis reg, ja. So ons sê sommer gewoonlik vir mense noem dit oscillo. Oscillo. Dis en of as mense in die apteek inkom dan sal hulle sê daai produk wat ek nie die naam van kan onthou nie. Klop die o's en die C's en goeters. Ja. En hy's hy's die grootste griepproduk in Frankryk, oor die toonbank griepproduk. In Amerika ook, vir oor die toonbank en hy is al beskikbaar vir ek dink meer as 90 jaar, ek is nie seker nie. So hy het regtig die toets van die tyd weerstaan. En ek sien al die ander wat hulle ook dan nou hier het, die hoestroop. Stoudel is 'n regtig lekker produk. Corazalia is dan meer vir verkoue en Homeovax vir as mens baie praat. Ag, ek het nie daai probleem nie. Daai jesheid en dan sê dit 'n regtig baie lekker een vir angs, slaapprobleme, algemene om te kalmeer en dan Arnigel baie lekker vir beserings en hier is maar net 'n groot pakkie van dis die familie. Familiepakkie dat almal kan van die griep ontslaa. Ja. Wonderlik, ek hou vir my vas. Ons kyk nou na Boiron en Nutraceutics. Daarna gesels ons verder oor van die ander produkte. In 1932 het Jean en Henri Boiron besluit om hulle lewens aan homeopatie te wy. Hulle het besluit om 'n ander pad te kies en te volg, die van 'n diep menslike en streng wetenskaplike terapeutiese metode, homeopatie, 'n benadering om te genees sonder skade. Vandag gebruik meer as 300 miljoen pasiënte en 400 000 gesondheidswerkers reg oor die wêreld homeopatie. Die soektog na effektiewe en veilige oplossings wat die lewenskwaliteit van almal van ons kan verbeter, is die ware doel van die Boiron laboratoriums. Met eksklusiewe innoverende tegnieke en beheer oor die hele produksieproses, waarborg Boiron gesondheidswerkers sowel as gesinne hoogs betroubare kwaliteit medisyne, waar elke gesondheidswerker allerlei terapeutiese metodes as komplementêr kan gebruik en pasiënte die beste balans van behandelings kan bied. Vir Boiron laboratoriums is gesondheid hoofsaaklik 'n kwessie van menslikheid, want jou gesondheid verdien die grootste respek. Nutraceutics South Africa verbeter jou ervaring van die lewe deur die natuur en wetenskap. Hulle is daar om vir jou die beste beskikbare natuurgebaseerde terapeutika te lewer wat die wêreld se voorste kundiges kan bied. Die produkte is ontwikkel deur vooraanstaande onafhanklike kundiges en is ontwerp vir integrerende gesondheidsorgpraktisyns wat terapie benodig waarop hulle kan staatmaak om hulle pasiënte se gesondheid te verbeter. Een so produk is Spa-Tone, 'n natuurlike ysterryke bronwater wat gesonde ystervlakke ondersteun, sag op die maag is en klinies bewys is as 'n hoogs opneembare bron van yster. Alle formulerings word ontwikkel
in samewerking met vooraanstaande voedingkundiges, wetenskaplikes en navorsers om voorpuntinnovasie en hoogs doeltreffende bewysgebaseerde formules te lewer, wat ook voldoen aan volhoubare produksie, oesbeginsels en GMP-standaarde. Nutraceutics South Africa verbind tot die vervaardiging van innoverende voedingsaanvullings gebaseer op 'n grondslag van natuur ontmoet wetenskap. En ek en Dr. Erika gesels nou juis oor hierdie produk van Nutraceutics en dit is Spa-Tone. Wat is Spa-Tone? So Spa-Tone is water wat 'n baie natuurlike hoë waarde van yster in dit het. En dit kom van 'n fontein af met 'n baie interessante geskiedenis. Ja? So dit kom van 'n fontein af in Noord-Wallis en dit is al vir meer as 2000 jaar daar beskikbaar. En ek dink die Romeinse soldate het dit daai tyd het dit gebruik en dit was soos in 'n spa. Dis wat die naam ook sê, Spa-Tone. So dis daar in die Snowdonia natuurlike natuurreservaat daar en hulle pomp dit van daar af. En dis absoluut net die heerlikste produk in die sin van dat dit kom absoluut vanuit moeder natuur met 'n hoë yster in op 'n baie natuurlike manier. Wat se tipe yster is dit? Want daar's mos verskillende forme van yster wat dalk nie deur die liggaam absorbeer word. So watter tipe is hierdie en hoekom is dit so belangrik? So daar's twee tipes yster, ferrous yster en ferric. So hierdie is ferrous yster, so dis die vorm wat die liggaam baie maklik absorbeer. So dit word baie available soos wat hulle sê. Baie available, so die liggaam absorbeer hom baie beter. Ferric word nie so goed geabsorbeer nie. So dis die ding is met Spa-Tone word omtrent tot 40% van dit geabsorbeer en oor die algemeen is baie van dit net 10% van baie van die ander gewone ysterprodukte. Ja. Wat 'n reaksie dit op 'n mens se maag? Dis die groot rede hoekom meeste van die mense nie yster wil gebruik en hoekom hulle dit stop gebruik of ophou met te gebruik is omdat dit regtig baie spysverteringsprobleme gee, van hartlywigheid of naar en so omdat hierdie so natuurlike produk is, ek meen dis water wat regtig ryk is aan yster, is dit net vir die liggaam soveel makliker om dit te absorbeer en is daar nie daai neeweffekte op die spysverteringsstelsel nie. Nou goed, ek sien tweeetjies hier, ek sien 'n gewone een en dan sien ek 'n ou groenetjie wat ek dink is as 'n appelgeur. Dis heerlik, ja. Vandat hulle die appelgeurtjie by het, is dit nogal vir my lekkerder. Ja, ek persoonlik. So hierdie, die gewone ene, is net die water, die ysterwater. Dis soos dit uit die... Soos wat dit uit die fontein uitkom, ja. Die appel een het hulle dan nou 'n appelkonsentraat bygesit, want yster word beter geabsorbeer saam met Vitamiin C. Dis oor die algemeen, is dit 'n baie belangrike iets om te weet. So hierdie ene sal jy dan gebruik saam met 'n bietjie lemoensap of appelsap om die Vitamiin C by te oorspronklike ene, ja. Oorspronklike een, terwyl daai een is so gerieflik, hy het klaar sy appel by, hy's proe baie lekker vir meeste mense. Ek meen, en ek meen die lekkerte van dit is dis jou sakkie. Jy kan hom in jou handsak hou, jy kan enige tyd gebruik. Net, jy maak hom oop en jy teeg hom net. Jy teeg hom net, ja. En so ek wil net voor jy gaan vra, iemand luister nou hier en hulle het gehoor hulle moet yster, maar wie moet of moenie en moet hulle dit met iemand bespreek soos 'n dokter wat vir hulle kan sê hoeveel hulle mag neem, want obviously het elke dingetjie 'n hoeveelheid in. Ja, so die hoeveelheid hierin is 5 mg, met ander woorde dis regtig veilig om te gebruik. Ek dink almal van ons het yster nodig, nee. Yster is in ons rooi bloedselle, dit vervoer die suurstof na al ons organe toe. So 'n ongelooflike belangrike mineraal in ons liggaam. Hy's ook die ene wat die meeste voorkom. So, maar ons weet, kinders wat groei, as jy kronies siek is, swangerskap, borsvoeding. Ek meen vroue in hulle fertiele jare, nê. Ouer mense, as jy baie hard oefen. Dis almal mense wat eintlik ekstra yster nodig het en ons kan dit nie noodwendig inneem in ons dieet nie, ons weet dit vandag. So dit is eintlik en dis hoekom Spa-Tone so lekker is want almal kan hom gebruik. Fantasties. Kinders van 2 jaar af, enige iemand kan hom gebruik. Fantasties. Ook is so bly jy kon gesels oor al die wonderprodukte. Dis altyd belangrik om te weet watter baie vir jou beskikbaar is in die gesondheidsveld en dankie dat jy so mooi kon verduidelik, Dr. Erika. Dit was 'n groot plesier, baie dankie. Ons kyk nou vir oulaas na nog 2 besighede wat 'n mens kan help om meer gesond te leef. Die Living Naturally Academy is gestig toe dit duidelik geword het dat aptekers en gesondheidswinkels se personeel dikwels baie min formele opleiding het in natuurlike produkte, die filosofie daar agter en hoe dit aangewend kan word vir verskeie algemene gesondheidsprobleme. Die Living Naturally Academy bied veel meer as eenvoudige produkopleiding.
Alhoewel dit ingesluit is 'n beduidende deel van die opleiding gemik om studente 'n dieper begrip van gesondheid en siektes te verskaf. Vitamin Club is 'n persoonlike vitamien-subskripsiediens wat die raaisels en moeite uit vitamiene haal. Mense sal nie dieselfde one-size-fits-all T-hemp aantrek soos almal anders nie. Hoekom moet hulle dieselfde one-size-fits-all vitamiene neem? Hulle het dit baie eenvoudig gemaak om persoonlike vitamiene by jou deur af te lewer. Jy voltooi 'n aanlyn vraelys en hulle sal die korrekte persoonlike vitamienprofiel identifiseer, gebaseer op jou unieke vereistes. 'n Persoonlike vitamiensubskripsie word vir jou geskep op grond van jou profiel en jou persoonlike vitamienboks met 30 maklik om te gebruik vitaminesakkies word maandeliks by jou deur afgelewer. Jy kan vir die hele gesin bestel. Jou persoonlike daaglikse vitamiene is verpak in 30 gerieflike sakkies sodat jy dit oral kan saamvat waar jy ook al gaan. Vitamin Club, 'n kombinasie van topgehalte vitamiene, maklike gerief, vinnige diens en verpersoonliking, is nuut en uniek tot die Suid-Afrikaanse mark. Daarmee dan die einde van vandag se Sake Fokus. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het. Indien jy jou besigheid ook hier op Ontbytsake wil adverteer, gaan kyk gerus op die web op ons Sake Fokusblad om te sien waar die projekbestuurders tans werk en kontak een van hulle. Hierna is dit Dawie se beurt om met Saray Khumalo te gesels. Sit jou besigheid in 'n hoër rad met Pollen Finance. Kry 'n besigheidslening binne ure. Pollen Finance, hier vir die dapperes. CSN is wêreldleiers in volhoubare vetverlies, diabetesremissie, lewenstylverwante siektes en anti-veroudering. Ontbytsake se gaste word met trots gevlieg deur Fly Safair. Besoek flysaffair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede, sowel as Mauritius. Fly Safair, vir die liefde van vlieg. My beurt om met Sarah te gesels. Well, it's so nice to have you here. Absolutely. But remember now, this pole, that nonsense, we don't do it like that. We don't do it's haraka. Fast. Fast. That's how it works. I just want to tell you. Yes. En laat ek julle net weer 'n keer herinner. Sy was ons ekspedisieleier geweest van die SFO Red span wat Kilimanjaro geklim het. And I just want to tell you what was absolutely what I will always remember of this trip. And that is this mountain, this huge mountain that sort of came towards you. It's a funny feeling. So I will always remember this mountain. And the second thing I will always remember, getting up to the rim and looking into the crater. Oh yeah. I mean, that is just life-changing. Wow stuff. Yeah. It is just wow stuff. Yeah. But how was this for you? How was it to be the expedition leader of this team? I think that it's a bit different because it's not dependent on my training, my resilience, my grit. It's trusting that other people know why they're there. They are committed to it. They are able to move forward. They are honest enough to say, I'm not feeling that great, so that we can call it. Because sometimes people don't tell you that I'm not feeling well because they think you turn them back, But what is totally fulfilling is actually seeing people that believed that they couldn't reach the top of Kilimanjaro. It was life-changing for me in 2012. I know it's life-changing for other people that I've taken up, and it's just a blessing to be part of their journey. Okay, so you took up this team, the SFO Red team, up Kilimanjaro all the way, and I can remember every evening, every morning, it was this motivational thing that you and Sisu, that you told us about, look out for this and look out for that. And two things always stood out for me. Drink a lot of water. That is. Yeah. And also move slow. Pole. Absolutely. And in this specific team, was this team that you led up Kilimanjaro, was it they're all different, but I'm fishing for compliments here. Yeah. So what is interesting is people that I had never met, most of them, except via Zoom. Yeah. It's people that were assessed by my biokineticist to try and understand where they're at. We helped them with training, the ones that needed it. It's people that I met for the first time at the airport and, at the bottom of the mountain, and trying to understand where they're at,
what they would like to out of this, but it's also people that are leaders in their own spaces. So the challenge was, would they listen when we get onto the mountain? Because the roles have changed, and it becomes important for, for people to understand what is at stake and what will set them up for success. They were amazing. I mean, people like, there was a guy they called Chris, who was over 60, but he was like shooting him, the ball out of the park because he was going up, he was strong, he had prepared well, yourself included with your flag all the way, taking pictures. So it was fulfilling to see that it's people that don't have a reason to listen to me, but they were. Who's SFO? So SFO Red is it's actually an initiative that is part of SFO group, which is in Stellenbosch. It's a multi-family office. And this initiative, they were giving food parcels before COVID. And when COVID hit, they changed it to care vouchers, which are really vouchers that they give to families. They've so far given up about 10,000 vouchers to families, and one voucher can feed a family of 4 for about 5 days. So they've literally given over 50,000 vouchers to families. And this was a celebration of that achievement and more, and changing, almost taking giving to the top of Africa and celebrating. So how can anybody get involved with SFO Red? You can go onto their website, sfored.org, or you can go to CompuTicket. You can give by buying a care voucher to a family. Everything is audited. It's a new way of giving. You're making sure that the voucher that you give the family goes to needs, the food that they need, and not necessarily alcohol or anything else. I just want that flag that you've got. Yes, it's a flag we took up. Let's hold it. Let's hold this flag. This flag. You were not very willing to hold it when we were on Kili. You were out of breath. So at least I was now... a little bit... Okay, don't share that with anybody, me being out of breath, but I was a little bit out of breath. Yeah. This is the actual flag that This went is all the way flag, up. absolutely. It was, we were 12. It was 12 people that I took up with Sibusiso, and 10 of us got up there and lifted it with pride. I'll be back just now. Ons vat vinnige breek en daarna gesels ons verder. Vlieg met die lugredery wat die nasie bymekaar bring. Vriende, familie en kollegas met meer vlugte, meer gereeld na al die groot stede in Suid-Afrika en selfs Mauritius. Fly Safair vir die liefde van vlieg. Pieter de Waal, een van Ontbytsake se senior projekbestuurders, doen 'n sakefokus in Pretoria. So as jy 'n produk of diens enige plek in die Jacaranda-stad besit, skakel vir Pieter en neem deel. Dit word uitgesaai op 17 Junie. Ek gesels verder met Saray Khumalo. 2 questions. Yes. Why do you do this stuff? Oh man, it's now my lifestyle. I took early retirement last year. I do it because I want to be part of your dream. I actually want to be able to give back. I started it as Summits with a Purpose. So climbing, which I love doing, but using it to raise money for education. I've been able to build about 13 libraries, and I'm going on and on as I do the 7 summits and then Explorer Grand Slam. Climbing Kilimanjaro, for example, is it? Can anybody do that? Is it really tough doing that? I must tell you, the last 300 meters up for me was tough. It's not like running a marathon, but it is a little bit tough, yes. But can anybody do it? Anybody can, but they have to be prepared. They have to train. They have to do it right. Some of the tactics that we've put in is to do almost like a rotation, having active rest days, which are done on big mountains. The challenge with Kilimanjaro is that it's not technical. So many people think they can just run up,
but the faster you go, the altitude hits you. So you find very fit people struggling to summit. That's why we say walk slowly, drink a lot more water, hydrate, to ensure that you are able to acclimatize properly. The rate of summit is much lower than they report, and mainly because people don't think that it's easy, let me just hike. But you're not hiking, a Table Mountain. This is altitude, and altitude has a different ball game. And I told you what were the highlights for me, me going up, but there was another highlight, and it's actually getting to summit, to get to the peak. That is an emotional moment. It is. You went up Everest. Everest is much higher. Kilimanjaro is just below 6,000, and I think Everest 8,000 something. 8,848, yes. My goodness, that's nearly 4,000 higher than Kilimanjaro. Absolutely. I mean, that is seriously high. Yeah. When you stand up there at Kilimanjaro, at the peak of Kilimanjaro, I guess, and then at the peak of Everest, what does it feel like? For me, I'll actually tell you about my first summit of Kilimanjaro. It was very emotional because all the things that I was pushing you to do, I didn't do. I was fitter than everybody in the team, so I rushed up. I didn't drink water because I didn't want to pee on the way, and I didn't sleep before the summit push. And I struggled. I got terrible altitude sickness, and the people around me helped me and supported me in the last bit, and I summited. It was emotional. It was almost like I cried. One of the things that you realize when you summit, you are there for a fleeting moment. You're not there for long, but nobody takes that away from you. You realize how easily you couldn't have made it. You also realize how much effort you put in, you actually get that result. And more importantly, that nobody gets there on their own. It's a support team. It's the porters, it's the shapers, it's everybody that you picked along the way to get to the top. And what really is somebody that was in our group, I mean, he went up to the rim of the crater and he said, that's it, enough for me, and he went back. Yes. But how can somebody turn around with only another 200 or 300 meters to go? Yeah, people do that, people do that. And one of the things, I don't know if you noticed, I went and sat with him and I looked at him in the eye. He was fine. That was his Uhuru. That was his Everest. I think sometimes people get to a certain point and they decide they're happy with where they are. And the mountain will always be there. They can go back down and come back, do it the second time, do it the third time, but do it when they're in the right mindset. I think it's not about, I encourage people to keep going, but at some point, the person's mindset need to be there and they need to be willing to move forward. And we need to eat. Yeah. Corlie moet vandag die kos opskep, dan gesels ons verder. First Choice se liplekker vaniljeevla is beskikbaar in 200 ml, 500 ml en 1 liter langlewehouers. Heerlik, warm of koud. Die Sorensberg Full Circle is die 2022 wenner van die SA Terroir wyntoekenning se nasionale rooi versnitwyn. Dis 'n komplekse wyn met elegansie en diepte. Kyk, sulke eenbord of potgeregte is darm net maklik en gerieflik om te maak en geen moeite om voor te sit nie. Almal eet heerlik om die tafel, winter of somer, gaan almal dit geniet. Nou kom ons loer wat gebeur in die pot van my. Nou ek het hier voor my al begin opdien en as jy baie gaste het, kan jy die vleis in een groot opdienbord plaas en die patatskyfies of die wedges so aan die kant plaas met so 'n tikkie groenigheid. Die vleis is nie te souserig nie, maar steeds heerlik en geurig. So die sous sal nie oral op jou bord rondloop nie. Nou kom ek dien op my gewone eetbord hier voor my op. Ek gaan net so roer gee dat julle kan sien. En so lekker een groot skep aan die kant van my bord. En dan my patatskyfies gaan ek net so ook aan die kant plaas. En daai tikkie groenerigheid is sommer net groot blaar petersilie wat ek opgekap het en opsit. Nou probeer gerus die stowe vleisresep en laat weet wat julle dink. Julle kan dit geniet saam met 'n Sorensberg se Full Circle rooiwyn en vir die van julle wat in die omgewing van Tulbagh is, gaan proe gerus hierdie wyn en
en die ander by Saronsberg se proelokaal. Ons gaan nou eers kyk na die Blue Nova. Dawie het vroeër met James Verster van daar gesels oor die batterye wat hulle maak. Nou ons kyk nou hoe dit lyk. Daarna gesels Dawie verder met Saray Khumalo. Blue Nova is 'n groothandelaar wat lithium-ysterfosfaat batterye en batterystelsels aan elektriese installeerders en verspreiders verskaf. Blue Nova noem hulle vlaggeskip-produkte IS, intelligente energiestelsels. Dit word gebou in skeepsvraghouers en individueel ontwerp om aan kliënte se unieke vereistes te voldoen. Hierdie stelsels word volledig toegerus met A-graad lithium-ysterfosfaat selle, hoë spanning wisselaars, lugverkoeling asook brandonderdrukkingsstelsels. Blue Nova se IS-stelsels kan konstant via die internet gemonitor word en word tipies toegepas om kragonderbrekings te voorkom, kragkwaliteit te verseker en, belangrikste, om jou uitgawes te minimaliseer. Blue Nova, premium kwaliteit produkte met hoë betroubaarheid en verrigtingsvermoë, volledig gewaarborg met plaaslike tegniese ondersteuning. Gesels verder met Saray, and of course you wrote the book as well. Tell me about the book. So it's my journey to the top of the world and the lessons I learned along the way. It's really trying to say anybody can do anything. We are all extraordinary. It's also sharing the vulnerabilities where I doubted myself, where I fell, how I got up. It's just being real, and I'm hoping people can pick up and learn from it. What I learned in this expedition Yeah. up Kilimanjaro is how important it is to talk to people that's done it before. You and Sibusisi, for example, and listening to every evening there's a sort of a motivational talk. But you do motivational talks as well. Absolutely. I've been doing that since 2019, after I came back from Everest. I realized, actually, I did one for one of the local companies, and 3 months later somebody called me, says, I listened to you and I quit my job. And I got freaked out. I'm like, what did I do? She had been dreaming of doing this for 10 years, but she never had the courage. She always thought about, what if I fall? And I made her realize that she needs to also look at what if she flies, you know? And I decided that I want to share my story, because even if I encourage one person to see that we have limitless potential, we'll all collectively leave the world a little bit better. Another experience that I can share with, I would like to know what you think of this, is that you have to go up a mountain like Kilimanjaro, you have to be fit, you have to do it in a certain manner, drink a lot of liquids all the time and that sort of stuff. But you also live quite intimate with other people. Correct. It's cold. Yes. You have to, you stink after a while. Because Absolutely. It's dirty. You don't really shower because it's too cold sometimes and stuff like that. Yeah. I think that part perhaps people sometimes miss. If you're prepared to go be a little bit rough and tumble and be fit, then I guess most people can make it. Absolutely. But Davi, yours was glamping. I mean, yeah, that was glamping. Really? Yeah. That's true. You do that. One of the things that I encourage is to actually have a partner close by, somebody that's watching you and saying, Davi, you look like you're not feeling well. So most of the times, the person that's not feeling well doesn't see it. It's the person that's watching you closely, that partners with you as your accountability partner, that's able to make you realize that something is not right. This is not how you were behaving yesterday. Also reminds you, like, let's drink water, because there were 12 people and I'm not going to be watching everybody at every time. So like that, as a group, we summit as a team, we look after each other. Yes, we don't bath, but we're all not bathing, so who's looking? Can you see the personalities come out at the beginning? Can you early in the trip, can you see, listen, this guy is a bit of a chancer, this guy is going to make it, this guy is... Can you see that kind of stuff? I can see who has trained and who hasn't. Sometimes you see somebody that comes there and wants to be a boss. You find that on Everest especially, where people have paid a lot of money and they are CEOs of companies and they want to be CEOs on the mountain. It never works. So I try and manage that, by talking to the people. But you also see that people are very polite and, or humble at the beginning. And then they become, especially athletes, they become very impatient with the pole-pole because they feel that I can go faster. But trying to go fast will actually prevent the summit at the end. So you see all those personalities. However, at high altitude,
people's real habits or who they are comes out because they become a lot more impatient with everything, everyone and everything. I must ask you this. I mean, I've got a lot of things, but quickly, what's next? So I want to finish the 7 summits, which I'm doing next month. I was meant to go to the North Pole so that I can finish the Explorer Grand Slam, but the North Pole has been cancelled because of the political challenges in Europe. So I'm doing that next year. But SF4 Red, we took part of the team. The other team is going back at the end of the year to celebrate once again. And the Grand Slam is climbing the 7 highest mountains in the world and doing both the North skiing and the South Pole. the North and the South Pole, and there are only 73 people in the world at the moment that have done so, and of those, only 15 are women. Listen, this was an amazing experience for me climbing up Kilimanjaro. I will always, always remember that. It was, and you did a brilliant job. Oh, so thank you very much for that, and thank you very much for coming and joining us this morning in the studio. I can talk to you for a whole day. Thank you, David. Thank you for having me. Dankie, Sarah. Baie lekker. Thank you, Sarah. Very nice. Thank and you. I'm going to feed you. So we're going to feed you. Ek wil net vra vir ons is And thank you so much for being here today. We're sending you away with this lovely gift box. These bottles have got more stickers on than Davi's passport. Oh. You know what I'm saying? Oh, yeah. So, and I think it's quite fitting because it's Sarons and Sarah. So it's, okay. It was specifically we planned it like we that. planned it very, very intently. Yeah. Thank you so much. I appreciate this. Thank you so much for the gift. Ek wou vir sê ek kan nie naaltjies proe. Dis baie lekker, dis baie heerlik, maar asseblief patat moet mens rou eet. Gat hy weer met daai. Okay. Dis soos jy nie. Okay, goed. Die berg het hom glad nie verander nie. Volgende week kuier ons saam met die veteran-akteur Dion Lots wat tans in die Kyknet reeks Mooi Weer en Warm speel. Sien baie uit daarna. Moet jy net baie omsteer die ons dink Ek jy. gaan glad nie aanstoot neem op daai. So jy het jy die kos saam met die wyn geproe. Dit is baie belangrike kombinasie. What David didn't ask you, on paper can you see who won't summit? Can they ever predict it? Sometimes we're wrong, you know. But more often after the first day, you can tell that I need to watch out for this one a little bit more. I need to support She came this to me at the person. beginning and she said, I am going to breeze through this. And was she wrong? That's what I want to know. He didn't breeze through it at all. No, he was the strongest in the team. Wow. Nee, I must say that. Mooi bly sê hulle volgende week. So what do you eat actually going up there?